Kukula bied aan. Hoe maak mens heerlijke roomys en chocoladesaus met elk net 2 bestanddele? Ons het die volgende nodig. 'N mengbak, elektrische klitser en 'n ligdig houer om in te stoor. Bestanddele is 600 ml room en 1 blikkie kondensmelk. Nou ja, daar gaan ons. Gooi room in mengbak. Klits room tot styf. Moenie oorklits nie, anders maak ons botter. Net tot stywe punte vorm. Vou kondensmelk in. Onder in die beskrywing is 'n link hoe om jou eie kondensmelk te maak. Dit is beslis makkeliker as wat mens dink. Skep in ligdigte houer en plaas in vrieskas vir 4 tot 6 ure. Kom ons maak heerlijke chocoladesaus terwijl ons wag. Jy het die volgende nodig vir die chocoladesaus: voedselverwerker, gesteriliseerde bottel en deegskraper. Bestanddele is 2 eetlepels kakao en 'n halwe blikkie kondensmelk. Voeg kondensmelk en kakao in voedselverwerker en verwerk vir om en by 3 tot 5 minute. En so waar, daar het jy jou chocoladesaus. Gooi uit in 'n bekertjie en bedien saam met jou heerlike, romerige roomys. Dankie vir jou tyd en totsiens tot volgende keer.